Die jaar 2020 was 'n absolute groot jaar gewees. 2020. Dit was die jaar van geboortepyne, die begin van 'n nuwe tyd. Ons het dit gesien. God se waarskuwings is hard en duidelik. Daar staan geskrywe, Matteus 24 vers 4 tot 13 gee die Here vir my: Pasop dat niemand julle mislei nie. Baie sal onder my naam kom en sê ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. Julle sal die rumoer van oorlog en gerugte van oorlog hoor. Pas op. Moenie verskrik word nie, dit moet kom, maar dit is nog nie die einde nie. Die een nasie sal teen die ander te staan kom en die een koninkryk teen die ander. Daar sal op baie plekke hongersnood en aardbewings wees. Al hierdie dinge is geboortepyn, die begin van 'n nuwe tyd. Dit het ons gesien, dit het weggeskop in die jaar 2020 met ook die pes wat uitgebreek het met die virus. En ja, Jesus het baie geprofeteer hoe die eindtye sal lyk, en ons weet as dit nie waar word nie, dan beteken dit Jesus Christus het gelieg en dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. Wanneer wil ons Christene eendag hê moet al hierdie woorde waar word? Verstaan jy, dit gaan waar word. Jesus het geprofeteer, hy is nie 'n leenaar nie. Die mense sal julle oorlewer om mishandel te word en hulle sal julle doodmaak. Julle sal deur al die nasies gehaat word omdat julle my naam bely. In daardie tyd sal baie mense van die geloof afvallig word en hulle sal mekaar verraai en mekaar haat. Daar sal baie valse profete kom en hulle sal baie mense mislei, omdat, luister mooi, die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel, maar wie tot die einde volhard sal gered word. Jy sien, dit is menseregte, dit is die dryf van die goddelose, om die 10 gebooie en die wette van God so ver as moontlik in 'n handkas weg te bære. Want terwyl mense nie leer wat is reg en verkeerd in God se oë nie, sal hulle afvallig raak en sal hulle op die einde van die dag deur sondes verdrink word. En Satan hou partytjie, dis natuurlik waar hy al sy regte kry, hy geniet homself. In Lukas 21 vers 20 tot 22 gee die Here ook vir my om vir julle te gee: wanneer julle sien dat Jerusalem deur die leers omsingel word, moet julle weet dat sy verwoesting naby is. Dan moet die wat in Judea is, die berge invlug, en die wat in die stad is, daaruit pad gee, en die wat op die plase is, nie stad toe gaan nie, want in daardie dae volstrek God sy straf. Alles wat geskrywe staan, word dan bewaarheid. Nou luister baie, baie mooi, luister nou wat ek gaan sê. Die valse profeet, die antichrist, en die dier, die merk van die dier, moet nog kom. Hoor julle wat ek vandag sê? Dit moet nog kom. Luister baie mooi. 2 Tessalonisense 2 vers 3, vers 4, vers 9 en vers 10 gee die Here vir julle. Hoor mooi. Dat niemand julle op watter manier ook al mislei nie. Die dag van die Here sal nie aanbreek voordat die laaste afvalligheid gekom het en die wettelose mens wat vir die verderf bestem is, sy verskyning gemaak het nie. Hy sal hom verset teen al wat God genoem word of wat as heilig vereer word, en hy sal hom bo hulle verhef. Hy sal selfs in die tempel van God gaan sit en voorgee dat hy God is. Deur die werking van die Satan sal die verskyning van die wettelose gepaard gaan met groot mags vertoon en allerhande valse tekens en wonders en met gruwelike misleiding van die wat verlore gaan, omdat hulle nie die waarheid liefgehad het en tot hulle redding aanvaar het nie. Hoor julle wat die woord sê? God waarsku julle. Waarsku julle, daai tyd sal nog nie kom nie. Verstaan jy, die dag van die Here sal nog nie kom nie voor dit plaasgevind het. Die luister mooi. Openbaring 6 vers 1 tot 8. Ek het gesien toe die land die eerste van die sewe seels oopmaak en ek het een van die vier lewende wesens hoor sê soos die knal van 'n donderslag: gaan uit. Ek het gesien daar was 'n wit perd, sy ruiter het 'n pyl en boog gehard, 'n oorwinningskroon is aan hom gegee en hy het as oorwinnaar uitgegaan om nog verder te oorwin. Toe hy die tweede seël oopmaak, het ek die tweede lewende wese hoor sê: gaan uit. Daar het 'n ander perd, 'n vier rooie uitgegaan. Aan sy ruiter is opdrag gegee om die vrede van die aarde weg te neem, vrede weg te neem, sodat die mense mekaar sal uitmoor. Rassehaat en oorlog met mekaar, 'n groot swaard is aan hom gegee. Toe hy die derde seël oopmaak, het ek die derde lewende wese hoor sê: gaan uit. Ek het gesien daar was 'n swart perd, sy ruiter het 'n skaal in sy hand gehard.
Toe het ek iets soos 'n stem by die vier lewende wesens hoor sê, net een skeppie koring vir 'n dag loon, en net drie skeppies gar vir 'n dag loon, maar moenie die olyfolie en die wyn bederf nie. Jy sien, dit gaan alles oor rykdom en armoede, dit is waar oor al hierdie dinge gaan. Nou toe hy die vierde seël oopmaak, het ek die stem van die vierde lewende wese hoor sê, gaan uit! Ek het gesien, daar was 'n valperd, sy ruiter se naam was die dood, en die doderyk het agter hom aangegaan. Aan hulle is mag oor 'n kwart van die aarde gegee om die mense dood te maak met die swaard en met hongersnood en met pes, siektes en deur die wilde diere van die aarde. My liewe broer en suster, julle moet mooi luister en julle moet kyk hoe kom hierdie dinge alles by een. Het sê vir ons waarna ons kyk, wat ons kan verwag, dood en moordslag en pes en hongersnood en alles. Dit is nie 'n maklike tyd waarna ons kyk hier nou. Luister baie, baie mooi wat ek vir julle sê. In Openbaring 12, vers 7 tot 12 en vers 17, wat die Here vir my gee, lees ons van 'n geestelike oorlog wat gebeur. Baie belang, luister baie mooi. 'N oorlog tussen Michael en sy engele en natuurlik die draak en al sy engele. Dit moet nog finaal 'n tweede keer gebeur. Onthou, Satan is nog al die pad daar wat hy ons aankla in die hemel. Vertaai, hy is die aanklaer en hy kla die mensdom aan as hulle in sondes lewe en weglewe van die woord van God. Daar so, hierdie gaan 'n tweede keer nog gebeur. Dit moet nog finaal gebeur. 'N tweede keer, juis omdat Satan die aanklaer van die mensdom is. Kom ek lees vir julle. Luister gou mooi hierso. Daar het 'n oorlog gekom in die hemel. Michael en sy engele moes oorlog voer. Dis alles geestelik teen die draak. Dis nou Satan. Die draak en sy engele het oorlog gevoer, maar hulle is verslaan. In die hemel was daar geen spoor meer van hulle te vind nie. Want die groot draak, die slang van ouds, wat die duiwel en die Satan genoem word, en wat die hele wêreld verlei, is uit die hemel uitgegooi. Hy is op die aarde gegooi en sy engele saam met hom. Toe het ek 'n stem in die hemel gehoor wat hard uitgeroep het. Nou het ons God die redding gebring. Nou is sy mag en koningskap hier, en die gesag van sy gesalfde met 'n hooflette, dis Jesus. Die aanklaer van ons medegelowiges is uit die hemel uitgegooi, hy wat hulle dag en nag voor ons God aangekla het. Hulle het self die oorwinning oor hom behaal, danksy die bloed van die lam en die boodskap waarvan hulle getuig het, en hulle het nie hulle lewe so lief gehad, dat hulle onwillig was om vir hom te sterwe nie, so jy moet bereid wees om te kan sterwe. Daarom hemel, en die wat daarin bly, verheug julle, maar vir julle land en see, wag daar elende, omdat die duiwel na julle toe gekom het met groot woede, en met die wete dat hy, min tyd het. Alright, so baie belangrik. Dan vers 17, luister baie mooi, dit is nou wat gaan gebeur. Verstaan, hier kom Satan nou, hy is nou kwaad, nou luister nou baie mooi, die draak, dis nou Satan die duiwel, wat woedend oor die vrou, en hy het weggegaan, om oorlog te maak teen wie? Teen haar ander nakomelinge, dit is nou Godse gesalfdes, dit is die bruid, dit is nou ons mense wat in Jesus Christus, wat die Heilige Gees ontvang het. So, die draak was woedend, vers 17, die draak was woedend oor die vrou en hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God nakom, baie belangrik, wat die gebooie van God nakom en aan die getuienis vashou wat Jesus gelewer het, baie belangrik. So die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas. As 'n ding in die Bybel staan, dan gehoorsaam, jy leen jou oor aan niks en niemand hier buite uit nie. So, baie, baie belangrik, luister mooi, Satan se aanslag en fokus sal totaal en al op God se kinders wees. Alraai, Bybel, dit is sy mission. Hy werk met mense wat hulle self Christene noem, en die pot gaan warm word, en daar is 'n prys om te betaal, daar is 'n offer om te gee, niks in hierdie wêreld is verniet nie. Nou, voordat Jesus uit die dood opgestaan het, word Satan se mag swakker. Dis wat hierdie woord sê. Luister, vandat Jesus uit die dood opgestaan het, word Satan se mag swakker. En dit lees ons in Johannes 12, vers 31 tot 32, nou kom die oordeel oor hierdie wêreld, nou sal die owerste van hierdie wêreld uitgegooi word buite toe, en as ek van die aarde af verhoog is, sal ek almal na my toe trek. Ja, dit is die betekenis, vandat Jesus uit die dood opgestaan het, word Satan se mag swakker. Nou, baie, baie belangrik, hierdie is verskrikkelijk belangrike inligting, wat ek nou met julle gaan deel. Valse opinies
en dwaalleerstellings oor die wederkoms en natuurlik die wegraping. Hier is baie mense, hier is ander mense wat sê, wees reg, Jesus is al op pad. Hier is mense wat sê, nee, daar gaan 'n wegraping wees. Daar is baie mense wat allerhande goed sê. Maar weet jy wat, 1 plus 1 kom nie oor 1 nie. Dis hoekom, luister mooi na die volgende woorde, luister mooi wat ek vandag vir julle gaan sê. Alles word stap vir stap aan ons allemaal verduidelik, hoor mooi, die finale oordeel en straf, die opstanding en die wegraping sal op dieselfde tydstip gebeur. Luister baie, baie mooi, daar staan geskryf, ek geef julle die skrifte wat ek praat, wat hier op my hart kom leed. 1 Tessalonisense 4 vers 15 tot 18, dit sê ons vir julle op grond van wat die Here gesê het, ons wat bly lewe tot met die wederkoms van die Here, sal die ontslapende, dit is nou mense wat klaar dood is, hoegenaamd nie voorwees nie. Wanneer die bevel gegee word en die stem van die aartsengel en die trompet van God weer klink, dit gaan geestelik wees, sal die Here self uit die hemel neerdaal. Allereer sal die wat in Christus gesterf het, kyk nou mooi wat gebeur, allereer sal die wat in Christus gesterf het, so dit is gelowiges, die wat deel van die bruid van Jesus, die een lichaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, allereer sal die wat in Christus gesterf het uit die dood opstaan, daarna sal ons wat nog lewe, saam met hulle op die wolke weggevoer word, die lig in, die Here tegemoet, en so sal ons altyd by die Here wees. Troos mekaar dan met hierdie woorde. Alright, baie, baie belangrik. Die Here gee ook vir my Matteus 13 vers 40 tot 43 vir julle. Soos die onkruid by mekaar gemaak en met die vuur verbrand word, so sal dit by die volleinding van die wêreld wees. Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree, en sal hulle in die brandende oond gooi, daar sal hulle huil en op hulle tande kners, dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vader skitter soos die son. Wie oor het, moet luister. Jy moet luister. Wie oor het, moet luister. Matteus 24 vers 36 tot 34, hier die Here ook vir julle. Maar niemand weet wanneer daar die dag en uur kom nie. Nie die engele in die hemel nie, en ook nie die seun nie. Net die Vader weet dit, soos dit in die dag van Noag was, sal dit ook wees by die koms van die seun van die mens. En daardie dag voor die sonvloed het hulle soos gewoonlik geëet en gedrink en getrou tot op die dag dat Noag in die ark ingegaan het. Hulle het nie besef wat aan die gang was nie, totdat die sonvloed gekom en hulle allemaal weggesleer het. Net so sal dit gaan by die koms van die seun van die mens. Dan sal twee mense op die land werk, die een sal saamgeneem en die ander een agtergelaat word. Twee vrouwen sal by die meelkoring maal, die een sal saamgeneem en die ander een agtergelaat word. Bly dus waaksaam, omdat jylle nie weet wat die dag jylle Here kom nie. Onthou dit, as die huiseienaar geweet het wat die tyd van die nacht die dief kom, sou hy wag gehou het en nie toegelaat het dat daar in sy huis ingebreek word nie. Om dieselfde rede moet jylle ook altyd gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat jylle dit nie verwag nie. Die betekenis van dit wat ek nou gelees, want ek het al soveel verskillende interpretaties van hierdie stukkie gesien, die betekenis wat die Here vir my gee, wat hierdie skrifie beteken is, wees altyd gereed, hou jou lampe vol. Dit is wel, party mense sal reg wees, party mense sal nie reg wees, dit is wat die Here deur hierdie skrif bedoel het. Nou, Christene, luister mooi, ek is amper klaar, Christene sal deel wees van die tydperk van die merk van die dier. Christene sal nie gevrywaar wees nie, daar lê moeilike tye, moeilike keuses voor. As jy geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. My liewe broer sister, ek wil dit weer lees. Ek het al gehoor van mense wat sê, man, voor hierdie tyd van die antichrist en die merk van die dier en al die goedjies kom, gaan ons weggeraap, ons gaan wegwees. Ek sê vandag vir julle, en ek gaan vir julle nou die bewys gee, dis 'n leen uit die put van die hel uit. Christene, ons Christene gaan deel wees van hierdie verdrukking, ons gaan deel wees van hierdie afvalligheid, hoor wee, Christene sal deel wees van die tydperk van die merk van die dier, Christene sal nie gevrywaar wees nie, daar lê moeilike tye, moeilike keuses voor,
As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Hoor die woord van die Here vandag, hoor mooi. Daar staan geskrywe, luister, ek gaan dit vir julle mooi hard en duidelik lees. Openbaring 20 vers 1 tot 6. Ek gaan julle 'n bewys nou lewer dat Christene wel deel van dit gaan wees. Toe het ek 'n engel uit die hemel uit sien kom met die sleutel van die onderaardse diepte en met 'n groot ketting in sy hand. Hy het die draak, die slang van ouds, wat die duivel en die satan is gegryp en hom vir 1000 jaar vasgebind. Hy het hom in die onderaardse diepte gegooi, dit toegesluit en dit bokant hom verseël, sodat hy nie meer die nasies kan verlei voordat die 1000 jaar om is nie. Daarna moet hy 'n klein rukkie losgelaat word. Ek het nou luister nou mooi, vers 4 tot 6, dis MB, dis baie belangrik, baie belangrik wat die Heer op my hart kom lê. Toe het ek die trone gesien en die siele van die mense wat onthoof is, omdat hulle aan die getuienis van Jesus en die woord van God vasgehou het. Hulle het op die trone gaan sit en aan hulle is die bevoegdheid gegee om as regters op te tree. Luister baie mooi. Dit is hulle wat nie die dier en sy beeld aanbid het nie en nie die merk op die voorkop of op die hand aanvaar het nie. Hulle het lewend geword en saam met Christus 1000 jaar lang geregeer. Hoor julle, dis Christene wat verset het, wat nie deel geword het van hierdie dier en sy beeld om hom te aanbid en die merk van die voorkop te op die hand en die voorkop te vat. Sien julle, Christene gaan deel wees daarvan. Hulle het lewend geword en saam met Christus 1000 jaar geregeer. Dit is die eerste opstanding. Die ander dooies het nie lewend geword voordat die 1000 jaar om was nie. Geseend en heilig is die wat aan die eerste opstanding deel het. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom die 1000 jaar lank regeer. My liewe broer en suster, hier het ek julle so pas 'n bewys gegee dat Christene gaan deel raak van hierdie tydperk. Ons gaan op hierdie aarde wees. Ons gaan dit deurwerk en ons gaan moet keuses en besluite maak. Die tyd van speel en partytjie hou sal iewers te lang die lyn tot 'n einde kom en die pot gaan vuur warm wees. En jy gaan moet geloof by jou dade plaas. Jy gaan moet God aanbid in die met mond en hart. Daar's nie speelietjies as dit kom by hierdie tipe dinge nie. En dit is hoekom jou hart opreg moet wees. Dis hoekom jy die Here moet ken. Want as hy dit op jou pad bring, sal hy jou bemagtig en jou die krag gee om dit te oorwin.